Onthou om jou wekker te stel vir hierdie Vrydagoggend se gedeeltelike maansverduistering. Ons wil graag julle foto's daarvan wil sien, so deel dit gerus met ons. Vir nou, kom ons kyk hoe lyk die weer hierdie Vrydag. Ons het tans 'n koue front wat die land nader. Hy sal teen Saterdag die Suidwes-Kaap bereik. Voor hierdie koue front verwag ons mistige toestande langs die Wes- en Suidweskus Vrydagoggend op plekke in KwaZulu-Natal en oor die Hoëveld, met bewolkte toestande en ligte reentjies wat steeds kan voorkom oor die ooste van die land Vrydagoggend. En Vrydagmiddag het ons genoeg vog in die lug vir enkele reën- en donderbuie oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap, met daai oggendligte reën soos ons kan sien rondom die plateaurand in Limpopo en Mpumalanga. Voor die koue front het ons 'n noorde tot noordweste wind wat fris tot sterk sal waai, veral sterk oor dele van die Namakwa en Groot Karoo distrikte in die Noord- en die Wes-Kaap, met 'n noordooste wind wat steeds fris tot sterk waai langs die ooskus. Daarom het die weerdiens steeds geel vlak 2 waarskuwings in plek vir skadelike winde en golwe tussen Richards Bay en Port Edward, sowel as skadelike winde oor die Namakwa en die Groot Karoo distrikte in die Noord- en die Wes-Kaap. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig rondom die Wes- en Suidweskus, later gedeeltelik bewolk en warm oor die binneland met temperature wat rondom 30 sal wees, ook genoeg vog in die lug vir enkele buie wat plek kan opsteek oor die provinsie. Hierdie noordweste winde waai sterk hier oor dele van die Groot Karoo, waar ons 'n waarskuwing in plek het vir skadelike winde, met die noordweste winde wat bergwindtoestande bring na dele van die Oos-Kaap, waar temperature rondom 30 sal wees, 31 in Graamsstad, 30 die middag in Port Alfred, met enkele reën- en donderbuie wat ook in die provinsie kan voorkom. In KwaZulu-Natal sal 'n noordooste wind steeds fris tot sterk waai oor die kus, andersins gedeeltelik bewolk oor die binneland met temperature in die hoë 20s. Oor die Hoëveld is dit aanvanklik mistig met bewolkte toestande en ligte reën wat steeds kan voorkom rondom die plateaurand en in die Laagveld, temperature in die lae tot middel 20s oor die provinsie. Reënerig en bewolk die oggend oor die ooste van Limpopo, andersins verwag ons winderige toestande oor die sentrale gedeeltes en die Bosveld met temperature in die hoë 20s. In Noordwes 'n meestal sonskynmiddag, temperature in die middel 20s, bietjie winderig oor die noorde en die weste teen die middag. Dan in die Noord-Kaap sal hy noordewinde sterk waai hier oor die westelike gedeeltes, waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir skadelike winde. Dit is ook warm oor die provinsie met 'n hoë brandgevaar in plek. In die Vrystaat gedeeltelik bewolk, daar oor die ooste en rondom Lesotho, andersins 'n sonskynmiddag met temperature in die middel 20s, bietjie winderig hier oor die weste teen die middag. In Gauteng 'n meestal sonskynmiddag en dit is gemaklik met 23 in Pretoria en Vereniging. In ons buurland Namibië verwag ons oosweertoestande wat sal seker maak dit word warm oor die kusgebiede met 30 die middag in Lüderitz, temperature ook bo 30 oor die binneland met 33 in Gobabis en Omaruru en noordooste winde wat veral sterk kan waai oor die noordelike binneland. Teen Saterdag het ons 'n koue front wat in die Suidwes-Kaap arriveer met reënbuie vir Kaapstad en dele van die Wes-Kaap. Dit is ook koeler in die gebied, maar winderig voor daai koue front Saterdagmiddag. Teen Sondag verwag ons verspreide reën- en donderbuie en koeler toestande wat sal beweeg oor die Oos-Kaap. Dit bly winderig oor groot dele van die land, andersins 'n meestal sonskynmiddag in die noordooste. Wel, is al vir my af. Geniet jou Vrydag, tot weersiens by 'n gunsteling weerdiens.